My ma sê toe ek klein was, het ek altyd gesê en vra as mense my vra wat wil ek word eendag, en sê ek wil soos my ma lyk. So en dit is nou wit wees. Maar ja, ek kan nie presies onthou nie, maar ek weet dit was van klein tot af wat ek geweet het ek lyk bietjie anders as my ma. Praat dadelik daaroor sodat die kind half dit saam met hulle kos inkry. Ek weet ek is aangeneem, ek weet ek kom van 'n ander plek af. Dit is nie 'n gesprekspunt regtig waar wat ons ooit moet begin nie en is ook nie 'n gesprek wat ons ooit eindig nie. Dis net so. En het jou ma met jou daaroor gepraat? Ja, sy het altyd vir my gesê, "Nee my kind, jy gaan nooit soos ek kan lyk hier, liefie, soos het jou 'n bietjie langer in die oond gebak as vir haar." So, maar ag, ek het maar groot geword om te weet, okay, cool, ek's 'n ander mens, ek lyk nie soos my ma nie. Ons moet onthou dat ras is 'n baie sigbare element van iemand se lewe, veral as die, jy weet, as die sigbare elemente daarvan so meetbaar is soos iemand van 'n ander kleur. Maar ek het niggies gehad wat die vriendskap, die familieband gebreek het daaroor en gevoel het ek die verkeerde ding gedoen. Maar nou deesdae besef van hulle, dit was 'n fout. As jy 'n kind van 'n ander ras gaan aanneem, stel ek voor dat jy eers begin deur jou eie lewe te evalueer. Hoe lyk jou eie persoonlikheidstyl? Jy weet, as jy van nature iemand is wat baie privaat is, iemand wat nie daarvan hou om aandag te trek nie, dan gaan dit vir jou 'n groot uitdaging wees om 'n kind van 'n ander ras te hê, want mense gaan uit die aard van die saak vir jou vra. Wat het jou laat besluit? Waar kom die kind vandaan?